Hallo julle, dagboek inskrywing nommer 10. Hierdie week sinne is nogal 'n onderwerp wat vir baie mense ontstellend is. Nou, ek dink julle sal dalk maak met die soos ons gemaak het by die rugby. Daar's hulle. Dit is Sebastian, die klein Jack Russell, dan Emma die Basset en dan Pippa, die ouer sussie. Daar sy in die agtergrond. Die rede hoekom ek my honde noem is hondesport. Ek weet in Brittanje is dit 'n groot bedavontuur. Baie mense verdien baie geld daaruit om te bed. Hierdie greyhounds wat so hardloop en baie mense vind dit baie ontstellend. Nou hoekom ek jy spesifiek sê baie mense vind dit so ontstellend is omdat baie mense sê dit is nie hoe dit gedoen moet word nie. Nou ek in besonder self is baie erg oor my honde. Ek voel dis baie onvanpas om so 'n mooi dier wat so lojaal is teenoor 'n mens te gebruik vir betting as en selfs hondegevegte. Doel, dit is verban in amper elke land ter wêreld alhoewel dit nog steeds onwettig gedoen word. Dis skokkend want dis nie reg nie en dis iets wat my gepla het vandat ek my Jack Russelltjie aangeneem het, die reentjie, die kleintjie, Sebastian. Hoe kan jy so 'n dier in 'n kruit gooi en geld daar bet? Dis genuine nie hierdie moeite werd nie of dis genuine skokkend. En ek voel dis heeltemal onvanpas en dis hoekom ek hierdie dagboek ingeskrywing gedoen het omdat dit heeltemal teen my beginsels is. So wat ek graag wil sê is indien jy van so iets weet, rapporteer dit asseblief by die naaste polisiestasie of organisasie wat kan help sodat ons 'n stop daarin kan sit dat diere vir onregmatige gebruike gebruik kan word. So, sien julle by dag 11 wat hierdie keer gaan oor 'n bietjie iets anders. Iets wat ek van April maand af vir myself mee wil uitdaag. So, sien julle dan volgende keer.